Baie welkom by Sabbat School Les. Ons is hierdie week by les 7 en ons behandel Daniël hoofstuk 6. My naam is David Keen en ek is vandag julle gasheer. Graag wil ek ons paneel aan julle voorstel. Ons het weer aan my linkerkant het ons vir Rian hierso. Rian de Lange, en aan my rechterkant, Mariekie Keen, wat ons paneelbespreking gaan doen, weer vandag. Ons sê vir ons kameraspan daar achter, baie dankie julle, Mariana en Annelies, baie dankie vir julle ouens uithou en harde werk ook. Ons wil ook baie dankie sê vir die welkom, 70 Adventiste Kerk, wat hierdie gebouw vir ons beskikbaar stel, om die opnames vanaf te doen. Ons vra ook graag asseblief, om te subscribe, daar so onder is die knoppie vir die subscribe, druk daar op, dan gaan een klokkie verskyn, druk op die klokkie ook, dan sal u notificaties kry, om wanneer ons die volgende lesse plaas. Daar is ook duims op knoppie, druk ook die duims op knoppie, asseblief, laat ons weet dat u daarvan hou, en los ook vir ons kommentaar, bespreek die les saam met ons, so dat ons ook idees van julle af kan ontvang. Voordat ons begin met ons les, gaan ons vir Rian vra, dat hy vir ons net sal open met gebed. Ons sluit die oog. Ons diebare God en hemelse Vader, ons dankie vir die woord, ons dankie vir dit wat hy vir ons leer daaruit. Ons vra Here dat hy vir ons geopende oog sal gee vir helderheid van verstand en vir die leiding van die Heilige Gees. Want Here, ons glo die woord is deur die Gees geïnspireer en daar is nie 'n manier wat ons die woord kan bestudeer sonder die leiding van die Heilige Gees nie. Daarom vra ons ook dan nou asseblief, dat die Gees oor ons sal vaardig raak, maar ook oor ons kykers, wat saam met ons hierdie les deurgaan, Here, en dat ons hier kan uitgaan en kan voel, ons het werklik met u ontmoet, en ons het van iets geleer, iets niets wat ons nog nie van tevore gehoor het nie. Ons vra dus, Here, asseblief, vir die invulling van die Gees, en dat u ons sal seën met die insig en die wysheid, in Jesus naam, amen. Amen, baie dankie Rian. Kijkers, soos wat julle kan sien, lyk het een bietjie anderster. Ons is nie in 'n ander plek nie, ons is in dieselfde plek. Ons het net alles omgedraai, en julle kyk nou hierdie kant toe waar die kamera gestaan het, en ons kyk nou na die kant toe waar toe die kamera altyd gekyk het. Hulle sê, soos in Engels sê, holiday. Change is as good as a holiday. Change is as good as a holiday, kom ons probeer dit in Afrikaans. Verandering is so goed soos vakantie. Ja, sê. Ja, dit klink ook goed, nee. Ja. Ok, julle ouwens, ons is by les 7, van leeukuil tot engelbewaking. Nou, een van die bekendste stories in die Bybel, een kinderstory, is Daniël en die leeukuil. Ek dink, daar is baie min mense wat nie hiervan weet nie. Wel, minstens mense wat Christen is. Jy moes een of ander tyd hierdie verhaal van Daniël en die leeukuil al gehoor het. En ons geheueteks, en ek wil ons kykers aanmoedig, dit is geheueteks vir 'n rede, geheueteks, probeer om dit te memoriseer, en dit, sien, ek ken nie eens die woord, wat wil ek nog memoriseer, probeer hierdie teksverse memoriseer, want die Bybel sê, ek het die woord in my hart gebere, my verstand, so dat ek teen u nie sal sondig nie, so dat kan het goeie ding wees, om hierdie teksverse te memoriseer, en dis Daniël 6 vers 5, en ek gaan dit nou, ek het gememoriseer, gaan in my kop uit sê nou vir julle, nee, ek speel. Ek moet ook nog daar kom, bid vir my asseblief. Toe het die ministers en die landvoogte gesoek, om 'n grond van aanklagte teen Daniël te vind, met betrekking tot die regering, maar hulle kon geen enkele grond vir 'n aanklag of verkeerde handeling vind nie, omdat hy getrou was en geen nalatigheid of verkeerde handeling by hom te vinde was nie. So, ons het laas gekyk na Belsasar, en hoe daar vir hom gesê is, dat jou koninkryk gaan van jou weggevat word, vanavond nog in die Meders en die Perses, die koninkryk oorvat, jy gaan doodgemaak word. Dit het toe gebeur in dieselfde aand, en die Meders en die Perse het geregeer in die stad Babylon, en die regeerder was Darius gewees. En hierdie Darius, hulle het gewoonlik die mense wat die koninkryk ken, wat nie te loyaal teenoor die vorige koning en sy familielede was nie, vir al die familielede was nie,
het hulle gehou, want hulle het geweet wat in die regering aangaan. Het kon hulle baie help. Daniel was een van hierdie mense gewees, wat hierdie Darius toe aangehou het in sy regering, en hom gevra, help my om hierdie regering suksesvol te bestuur. En terwyl Daniel besig was om tot diens van hierdie koning Darius te wees, het koning Darius gesien, soos wat het sê in die hoofstuk 6, hy het 'n voortreffelike gees in hom gehad. En ons weet natuurlik, dit is die Heilige Gees. Hy het gesien, hierdie man is opreg. Hy praat nie sleg van ander mense nie. Hy is eerlik, hy is nie bang om die waarheid te praat nie. En hy was van plan om hom in beheer van die hele regering te sit. Jy kan basies sê, net onder die koning. En natuurlik was daar ander ambtenare wat nie daarvan gehou het. Want wie was Daniel nou eintlik gewees? Hy was 'n Joodse banneling, en dan kan ons so op die grond spoeg as hulle dit sê. Sies, 'n Joodse banneling. En hulle was baie verontwaardig gewees, dat die koning ooit kon dink om so iemand so 'n pos te gee, wat van hulle? Hulle het heel waarskynlik saam met die koning geveg, om hierdie mense te verower. Ek meen, Darius is een van hulle, en hulle is een van Darius, die Meders en die Perse, en hier kom hierdie ou, en die koning wil hom sommer nou aanstel. En jaloesie steek toe sy kop uit. Marietjie, wat gebeur toe? Reg, sonnagse gedeelte, jaloesie steek toe uit. Nou hierso begin die lesse deur vir ons te sê dat selfs in die hemel, waar alles volmaak is, waar mens, waar God is en waar daar geen sonde was om jy te begin nie, het jaloesie begin. Waar Lucifer was jaloers op Christus gewees, soos wat ons weet. Nou, hulle sê so in die lesie dat jaloesie en afguns is een van die gevaarlikste gevoelens om in jou binneste te koester. En dit is nie net gevaarlik vir enige mens, maar vooral vir 'n Christen, dink ek, om daai binne jou te koester. En ook die 10 gebooie, die 10de gebod, wat sê ook, jy mag nie begeer nie, en ook moord en diefstal. Dit sê, jy mag nie begeer nie, en moord en diefstal begin by begeer. Wat praat van, en waar begin begeer? Hierdie type sonde is, dit begin by jaloesie. Askies. Julle, hierso is 3 gedeeltes wat hulle wil hê ons moet lees. Die eerste hier is Daniel 6 vers 1 tot 5, Genesis 37 vers 11, en 1 Samuel 18 vers 6 tot 9. En dan vir hulle, wat een rol speel jaloesie in al hierdie verhale. Ok, so die eerste een gaan ek, Daniel 6 vers 1 tot 5, gaan ek laaste bespreek. Eerste gaan ek, laat ons kyk na Genesis 37 vers 11. En dan gaan vir pa vraag, sal pa asseblief vir ons Genesis 37 vers 11 lees. 37 vers 11. Ok, dit is nou die verhaal van Josef, wat deur sy broers verkoop word. En vers 11 sê, en sy broers was afgunstig op hom, maar sy vader het die saak in gedagte gehou. Sy broers was afgunstig op hom. So, ons ken die verhaal van Josef, hy was sy pa se oogappeltjie gewees, en sy broers was so jaloers, jaloesie het hulle so oorgeneem, dat hulle hulle eie broer verkoop het, en vir hulle pa soveel hartseer en pijn veroorsaak het. Hulle het ons sy kleed gevat, om geskeer en bloed op het gesit, en gesê, wille dier het om beet gekry. En hulle pa se hart was gebreek geweest. Soveel skade het hulle veroorsaak, net omdat hulle jaloers was. Dan 1 Samuel 18 vers 6 tot 9, gaan vir Marian vra sal hy dit asseblief vir ons lees. Dit is die verhaal van Dawid nadat hy die Filistyn verslaan het vir Goliat. En ons sê hierso, toe hulle thuis kom en ook Dawid terug was nadat hy die Filistyn verslaan het, het die vroue uitgegaan uit al die stede van Israel met sang en koordanse, met tamboreine, met vreugde geroep, en met triangles, koning Saul tegemoet. En die vroue was vrolik, wat vrolik was, het gesing en gesê, Saul het sy duisende verslaan, maar Dawid sy 10000. En Saul het baie kwaad geword, want hierdie woord was verkeerd in sy oë. En hy sê, hulle het Dawid die 10000 gegee, maar my die 1000 gegee. Hy moet nou nog net die koningskap kry. En van die dag af en verder het Saul die oog op Dawid gehad. En hierso tree jaloesie weer eens in, waar Saul gesien het dat
oh nee, hier word hulle nou gesien, hy het 10.000 en ek net 1.000, ek is die koning, hoe kan hulle om bo my sit, sê hy het meer as ek in hierdie oorlog verower, en hy sê toe, hy moet sommer die koningskap ook vat, is al wat hy nog nodig het. En later toe het hy wel die koningskap gevat. Wel, ontvang. Ontvang, ja. Maar dit het Saul so, hierdie jaloesie het hom so behep, dat hy naderhand waansinnig geraak het, soos wat ons die verhaal ken. En dan kom ons nou by Daniel 6 vers 1 tot 5, Daniel se gedeelte. En hierso, dit is ook ons geheeteks is vers 5, en dan gaan vir ons lees van vers 1 tot vers 4. En Darius die Meder was 62 jaar oud, toe hy die koningskap ontvang het. Dit het Darius behaag om oor die koninkryk 120 landvoogde aan te stel wat in die hele koninkryk sal wees. En oor hulle drie ministers van wie Daniel een was, aan wie die landvoogde rekenskap moes gee, sodat die koning nie sou skade ly nie. Toe het hierdie Daniel bo die ministers en die landvoogde uitgemind, omdat 'n voortreffelike gees in hom was. Daarom was die koning van plan om hom oor die hele koninkryk aan te stel. Ok, so hierso sien ons nou waar Daniel was ongelooflik goed met sy werk gewees. Sy administratiewe vermoë was, het die koning beïndruk. Soveel so dat hy hom oor die hele koninkryk wou aanstel, dat almal na hom toe moes gaan en vir hom moes gaan half rekenskap gee, na hom toe gaan en sê, hier is hierdie goeders, kyk hierna. En die ander ministers en landvoogde het dit gesien, en hulle het woedend geraak en jaloers geraak en gedink, soos wat pa in die begin gesê het, hier so by Sabbatse gedeelte, hoe kan hy dit doen? Ons is een van hom, nou vat hy hierdie Joodse banneling en maak hom nou, wil hy hom nou groot maak, groter as ons oor die hele koninkryk aanstel. En hulle het baie kwaad geraak en Janusie het hulle beheer geneem van hulle en hulle het toe besluit, hulle het 'n samenswering begin, wat hulle teen Daniel gehou het en gesê het, kom ons vind fout. En hulle het gegaan na sy werk toe en hulle het gesoek, want hulle wou iewers korrupsie gevind het om het teen hom te hou. En hulle het gesoek hoog en laag, oral gekyk en hulle kon niks vind nie. Letterlik niks, tot die fynste besonderhede, hulle kon niks verkeerd gevind het in sy werk nie. In sy doen en late wat sy werk aan betref nie. En hulle het oral gesoek, daar is niks wat hulle teen Daniel kon gehou het nie. Daniel was dus totaal onskuldig gewees. En hulle het geweet as hulle dan valse aantuigings by die koning sou aanbring, hy sou dadelik vir hulle gesê het, weet julle wat, nee. Ek weet en hy gaan bewys wil hê, want is Daniel. En hy ken vir Daniel en duidelik is hy baie beïndruk deur Daniel, want hy wil hom oor die hele koninkryk aanstel, so hy moet tog vir Daniel ook persoonlik ken. Hulle het toe gemerk hoe getrou Daniel se geloof is, hoe getrou hy aan God is. En hulle het besef dat Daniel sal God se gebooie bo die van die koning sit, bo die wette van die koning sit. En hulle het toe besluit, okay, dis die enigste plek waar ons hom kan aanval. En dit is toe waar nou hulle besluit het, dit is waarop hulle hom gaan vang. Wat 'n goeie getuieskrif is dit nie vir Daniel se getrouheid nie. Dat die enigste ding waarop hulle hom kon gekry het, is sy geloof. En hy het niks verkeerd gedoen in sy geloof nie. Sy geloof is die enigste ding waarop hulle hom kon kry. Die vraag wat hulle ondervra is, dink aan al die kere wat jy met ander se jaloesie te kampe gehad het. Hoe het jy dit telkens hanteer? Waarom is jaloesie en afguns so dodelik vir die Christen? Waarom lê dit geestelike groei lam? Ja, ek is seker almal van ons het al jaloesie ervaar wat ons jaloers was op iemand of dat iemand jaloers was op ons. En jaloesie is 'n vreeslike ding. Dis 'n baie goeie vraag en ek dink die bespreking rondom dit kan baie groot wees. Kykers, ek wil julle aanmoedig, kyk na hierdie vraag hieronder. Bid daaroor, bespreek dit met die klas. Daar is soveel wat 'n mens hieruit kan leer. Dit bring ons dan by Maandag se gedeelte. Hierdie komplot wat hulle teen Daniel gevoer het. Ria? Ja, in eerste plek, daai toe ek die stukkie deurgegaan het en ek kyk daarna, toe dink ek aan jy wat ons verwys het. Ek kan nie onthou as dit die boek van Patriarge en Profete nie, oor die manier wat Satan gebruik het om die ander engele tot 'n val te bring. Hierso sien ons weer eens, hulle sê ons moet Daniel 6 vers 6 tot 9 lees,
Kom ons lees het gauw. Dan zal jullie zien wat ik probeer sê. Daarop het die manne gesê, ons sal teen hierdie Daniel geen enkele grond vir aanklag vind nie, en sy ons het teen hom vind in sy godsdienst. Toe het hierdie ministers en landvoogde die koning bestorm en so vir hom gesê, mag koning daar eens ewig lewe. Al die ministers van die koninkryk, die bevelhebbers en die landvoogde, die raadsmanne en die goewerneurs, het beraadslag dat die koning een verordening moet uitvaardig op een verbod en een verbod bekragtig dat elkeen wat gedurende 30 dae versoek rig aan enige god of mens, behalwe aan u, o koning, in die leeukuil gegooi sal word. Stel nou een verbod vast, o koning, en laat een bevelskrif skrywe wat volgens die onveranderlike wet van die mede en die perse onherroepelik is. Nou het ons het gehoor, nou die gedeelte wat jy vir my na verwys het, toe ek die boek gaan lees het, gaan oor die slinkse manier wat Satan na die engele toe gekom het. Hy het nie na die engele toe gegaan en sê, weet jy, ek stem nie saam met God en met dit en dit nie. Hy het met een baie subtiele manier gekom. En selfs met hierdie ouwens. Hy het nie na die koning toe gekom en gesê, luister, ons hou nie van Daniel. Ons hou nie van Daniel, ons wil dinge se doen nie. Ons trust hom nie, of wat. Ja, hulle het na die koning toe gekom en vir die koning vertel hoe oulik en hoe goed hy is en hoe lang hulle wil hy moet lewe en alles en dan nog vir hom gelieg en gesê, al die landvoogde het saamgestem oor hierdie ding wat hulle oor besluit het. Maar ons weet dis alleen, want Daniel, wat die hoof van eintlik die landvoogde was, was glad nie gekend in hierdie ding nie. Want hy sou dit nie goed gekeer het nie, hy sou gesê het, sorry, ek kan nie voor enige ander God buig, of enige ander God aanbid, behalwe my God nie. So, dit is nou vir ons een mooi stuk, wat vir ons wys die slinksheid van Satan, en ons weet dat hierdie slinksheid weer in die laaste dag ook gebruik gaan word. As die antichrist systeem kom en sê, luister, ons gaan sondag wetgeving afkondig, want dit gaan oor ons autoriteit, oor wanneer ons wil hê mense moet aanbid, gaan die helfte van die wêreld daar teen skop. Ja. So hulle gaan nie met dit kom nie, hulle gaan met 'n slinkse plan kom, global warming of whatever die probleem is, en hulle gaan sê, as gevolg van die, stel ons voor, dat ons, en die mense gaan sê, juist, kom ons rus daarvoor. Inteendeel, ek het, toe ek een dag by iemand met die werk daaroor gepraat het, van sondag wetgewing, ja nee, dit sal 'n goeie ding wees, weet, as dit afgekondig word, want dit kan crime minder maak, en dit kan alles minder maak, so dit wys vir jou die slinksheid wat Satan mee gepaard gaan, en ons sien dit hier, so hierdie is net nie vir ons nie net die verhaal van wat met Daniel gebeur het nie, hierdie is ook vir ons een vooruitskouing van die slinksheid, wat Satan gaan gebruik in die laaste dag, en om sy ding af te kom. Yes. So hulle sê verder in die les, hulle sê dit was ongelukkig een slinkse lokval van die geslepe ambtenare wat probeer munt uit daai slaan het in die Persiese Ryk om nou van Daniel ontslaan te raak. Die uitvaardiging van 'n wet wat sê dat almal slegs die koning mag aanbid vir 'n tydperk van 30 dae, blyk 'n goeie strategie te gewees het, want hulle sê in daai tyd baie keer as konings hulle nou mense gebruik wat saam met hulle in die slagveld geveg het en hulle dan nou aangestel oor sekere provinsies, maar dan het hierdie manne nou opgestaan, want dit is ook maar geval van ek is die ou, en dan het hy sy eie rykie probeer opwerk daar, en dan het hulle baie keer teen die konings gerebelleer. So hierdie slinkse plan so nou eintlik dan loyaliteit by die mense uitgelok het, so dat hulle kon die koning gesien het, ok, hierdie mense is loyaal teenoor my. En die ander ding is ook, Darius wat nie die dekreet bevraagteken, hoekom wil julle hierdie ding nou doen, wat is julle story achter dit nie, hy het maar net gelaat aanvaar, miskien is hy echo bietjie gestreel, ons weet nie, dat hy ooit na homself as 'n god verwys het, soos Farao wat homself as 'n god gesien het, dit weet ons nie, maar soos ek sê, daarie is bevraagteken nie hierdie ding nie, dis eintlik nou bietjie lekker, weet die mense gaan, hulle gaan my as koning erken en basis aanbid. Maar hulle sê dan nou natuurlik, hier is twee komponente van hierdie wet van werk, wat ons aandag moet geniet, en die eerste een is dat alle oortreders in die leeukuil gewerk gaan word, so dis het doodstekreet, wat uitgegee word. Die tweede een is die onveranderlikheid van hierdie wet,
die wette van die mede en perse, soos wat ons sien het ook in Esra, 1 vers 19 en hoofstuk 8 vers 8, en dan sê hulle ook die geskiedskrywer Diodorus van Sicilië, het daarvan geskryf dat die wette van die mense so ernstig is, as hy afgevaardig is, mag hy nie, en dan verwys hulle specifiek na koning Darius III, wat nou nie die Darius is wat ons hiervan lees nie, op een keer gepoog het om een man sy lewe te red, een onskuldige man wat tot die dood veroordeel is, maar omdat dit een wet van die mede en die perses was, kan nie terugdraai nie, kon hy dit nie terugroep nie, en ook hierso, as die wet uitgevaardig is, maak nie saak hoe lief hy vir Daniel is, en of hy achterna achtergekom het, dit is 'n fout nie, kan hy nie die wet herroep nie, en so, daar gaan in die laaste dae doodsdekreet uitgevaardig word teen Godse volk, die wat getrou is aan hom, en dit gaan basies onherroepelik wees, hulle gaan vrye teels gegee word om Godse kinders dood te maak, en, maar die slinksheid wat daarmee gepaard gaan, moet ons moet nie wag vir een ding wat sê, Sunday law van bidding nie, dit gaan een skelmstreek wees, yes, wat die mense op moet let. Ok, wat vir my nogal interessant is, hierso by maandagse gedeelte, is hierdie komplot, wat hulle teen Daniel smee, en die feit dat hulle die koning so makkelijk gevang het, en dat hulle soveel tyd en energie spandeer het, om die koning te mislei. Dis iets wat hulle vooraf, dis een voorbedagte daad gewees. Dis nie iets wat hulle hastig wou laat gebeur nie. Hulle tyd gevat, en hulle daarover gedink, en hulle het beplan, en hulle het op dop gehou, oras waar hy gaan, tot met sy aanbidding. En natuurlijk na die koning toe gekom, met hierdie verkoopstory, en ongelukkig het die koning geval daarvoor, en ons sal sien, hoekom ongelukkig, wanneer ons sien wat koning Darius se reaksie is, maar eers kom ons by Daniel. Goed Marietjie, daar is nou hierdie dekreet wat nou uitgaan, wat gebeur toe? Reg, dinsdagse opskrif is Daniel se gebed, en hierdie vraag wat hulle hier vir ons vra, wil ek vir die paneel vra, want ek is self nie 100% seker oor die ander, oor die antwoord nie, ek het my idees, maar ek is nie 100% seker nie, en ek wil nie goeder sê wat nie waar is nie. Nou die gedeelte wat het vir ons hier so aanhaal is Matteus 6 vers 6 en het sê, nee as jy bid, ga na jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou vader wat jy nie kan sien nie. Jou vader wat sien wat verborgen is, sal jou beloon. En dan sê hulle lees Daniel 6 vers 10 en het sê, hierom het koning Darius die bevelskrif en die verbod geskrywe. Dan sê dit, waarom het Daniel nie net in sy gedagtes en op 'n wyse dat niemand daarvan weet nie? Okay, eerste plek, Daniel 6 vers 10, in die Engelse Bybel, Afrikaanse Bybel is het vers 11, so hulle daar fout gemaakt, kykers, Daniel 6 vers 10 moet 6 vers 11 wees, ek gaan vers 11 gelees. En toe Daniel verneem dat die bevelskrif geskrywe was, het hy in sy huis gegaan en hy het in sy bokamervensters gehad, wat oop was in die richting van Jerusalem, en hy het 3 maal op 'n dag op sy knie geval en in bid en lofprysing uitgespreek voor God, net soos hy tevore gedoen het. Nou, ek reken, die rede hoekom dit Jesus het genoem het is, want wat hy mense gedoen het in Jesus' tyd is, hy het op die straat gestaan en hierdie groot gebede gedoen en in die sinagoges hierdie lang gebede en dit nog gewys wat sy gelowige mense hulle is, en Jesus het gesê nee. Een gebedslewe is nie om een mooi preek te kan sê vir mense, en is wanneer die tyd alleen saam met die Here spandeer en jou hart in die Here kan oopmaak. Dit is ware gebed. In hierdie geval het Daniel God geken en Daniel het geweet dat God is weer besig hier so met iets. God gaan verheerlik word. En hy gaan nie sy gebedspatroon, wat hy nog al die tyd gedoen het, vanaf hy daar gekom het, tot nou toe gaan hy verander nie. Want vir hom sal het wees om God te verloon. Hoe sal jy sê? Ja, ek stem 100% saam met jou, ons moet nie dit verwar met soos wat jou pa nou gesê het, as ons gaan kyk met Jesus, wat hy die fariseer in die sondige ou vergelyk het, die ene
gestaan, dankie dat ek nie soos hierdie een is nie, het homself verhewe, wat die ander nederig was, maar as julle kan onthou, toe die tempel opgerig is, was daar dinge wat hulle gesê het rondom die tempel, en een van die dinge wat hulle gesê het is, dat enige Jood, maak nie saak waar in die wereld is nie, as hy na die tempel toe draai, en na die tempel se rigting toe bid, dat God hulle gebede sal verhoor. Onthou jy so een stuk in die skrif, ek weet net nie precies waar dit staan nou nie, en my geheue is ook nou nie so wonderlik nie. So die idee, Daniel hulle het hierdie dinge geweet, en hulle het geweet, hulle is in ballingskap, en die stuk wat afgekondig het, specifiek gesê, maak nie saak waar die Israeliete heen verdryf word nie, as hulle na die tempel toe bid, want dis die, op die stadium was dit die gesagspunt van God, nie, waar hy met die Israelse volk verkeer het, as hulle na die tempel toe bid, dit is ook om hulle sê, druklik, as jy die stukkie gaan lees, dan sê, en hy die venster oopgemaak, en in die richting van Jerusalem gebid, so dit was nie een vertoon aan mense, om te sê, kyk, ek bid nie, hy het sy venster oopgemaak, en hy het in die richting van Jerusalem gebid, ek dink die moslims vandag bid in die richting van Mekka, of na die son toe, of teen die son toe, hulle spesifiek, maak nie saak waar jy in die wereld kry nie, ek het dit gesien een keer op grensdienst by Beitbrug, waar hulle ook, hulle het net dier die grensbos gekom, toe is die son bezig om op te gaan, toe word die maaikies uitgegooi, en hulle bid in die richting, want dit is wat hulle geleer is, en dit is, ek dink wat Daniel hulle ook, hy moes in een spesifieke richting gebid het, so die feit dat hy sy vensters oopgemaak het, was nie om dier mense gesien te word nie, dit was net sy manier, sy erkenning teenoor God, en hy het in Jerusalem gebid, na waar die tabernakel van God was, hy het in die richting gebid. So dit was nie vir aansien of om iets snaaks te doen. Dankie Rian. Baie dankie, ek verstaan het ook nie beter en ek het nie geweet die gedeelte wat oom nou gedeel het van as hulle in die richting van Jerusalem, dan sal hulle gebed voor, ek het nooit daarvan geweet. So daar leer ek ook nou iets. Nou, Daniel is nie net een ervare politicus nie, hy is ook een kind van die Here. En as een kind van die Here, weet hy van dinge wat al achter gesluite deure gebeur, as ek het so kan stel. Nou, hy het geweet dat daar aan een beweegrede is vir die dekreet. Hy het geweet, is nie net Darius wat probeer het om een groter samenhoorigheid in sy rijk te bring, om nou, soos wat oom gesê het, hulle loyaliteit te toets nie, en te kyk, hulle te herinner dat ek is die koning. Dit was nie net dit nie, en was ook nie die feit dat daar een samenswering was teen die mense wat jaloers was teen hom nie, maar daar was iets meer gewees. En hy het geweet dat daar was iets wat achter die besig was om aan die gang te wees. En die ware oorsaak en beweegrede was die groot stryd tussen God en die magte van die bose. Nou, teen daardie tyd, soos 539 voor Christus sê hulle vir ons die lesie, het Daniel reeds begin om hierdie visioene te ontvang wat ons in Daniel 7 en in Daniel 8 gaan sien, wat ons die latere lesie sal bespreek. En hierso het hy reeds begin om hierdie visioene te ontvang. En gevolglik besef hy dat hierdie dekreet is nie net om menslike dinge soos politiek en jaloesie nie, maar dit gaan oor meer, dit gaan oor die groot stryd. Dit is een van die groot dinge in die groot stryd. En die gedeelte wat ek vir ons hierso wil lees, dit is die eerste paragraaf in die lesie, waar het sê die visioen oor die seun van die mens, wat die heilig is, van die allerhoogste red en koningskap aan hulle gee, en die engel wat die visioen uitle en die profeet vertroos wat in Daniel 7 is, het hom dalk die nodige moed gegee om die dekree krisis die hoof te bied. Of, wat hy ook dan hierso sê, is miskien het hy ook aan die vuurdoop van sy makkers gesit en dink, Sadrag, Mesach en Abednego, toe hulle in die vuuroond gegooi is deur Nebukadneser, en God het hulle daar uitgered. Inteendeel, hy was saam met hulle daar gewees, Jesus was saam met hulle daar gewees, wat hulle gesê, wat Nebukadneser gesê het, en hy het gelyk soos die seun van een God. En miskien het hy daaraan gedink, en dit het hom dalk moed gegee. Maar hy het besef dat, hier is meer as aan die gang. Na hierdie visioene begin kry het, en nou is daar skielike aanval op sy lewe, en dis om hierdie rede, wat hy nie sy aanbiddingsgewoontes verander nie. Hy het geweet, ek kan nie nou my bidgewoontes wil verander nie. En hy bid steeds 3 keer een dag. Elke dag, soos wat hy doen, wat hy sy venster oopmaak, en hy bid in die richting van Jerusalem. Dis ten spuite van die dekreet wat uitgegaan het,
wat gesê het, jy gaan in die leeukeil gegooi word as jy nie doen wat jy moet doen nie. En soos hom gesê, daai tyd se wette, as dit daai dekreet uitgaan, dit is so. Jy kan nie terugdraai op dit, jy kan niks doen om enigstens weg te draai van daai dekreet af nie. En hy probeer ook nie sy gebedslewe wegsteek nie. Of onopsigtelik bid, eerder sy vensters toemaak, agter die vensters bid en weet maar, ek sal steeds in daai rigting bid, maar net my vensters toe, hy bid soos wat hy altyd bid. Maak sy vensters oop, bid 3 keer 'n dag. En boonop bevind hy hom in die minderheid. Ja. Hy is die enigste een wat uit al daai landvoogde en mense wat aangestel is, is hy die enigste een wat op sy geloof gevang kan word. En die enigste een wat deur hierdie spesifieke wet vastgevang was, oor sy geloof, oor sy getrouheid aan God. En deur sy gebedslewe openlik te handhaaf, toon hy egter dat sy hoogste loyaliteit die Here en hom alleen toekom. En dis my baie mooi stukkie vir die lesie hierso vir ons die stukkie wat die lesie met ons gedeel het. En dis nou hierdie loyaliteit wat nou voor die koning kom, voor koning Darius, wat hy nou moet in die gesig staar. Dit bring ons by die vraag onder wat hulle sê, lees Handelinge 5 vers 27 tot 39 tot 32. Hier draai die Bybel nie doekies om nie. Waarom moet 'n mens nietemin seker maak dat jy wel God se wil doen wanneer jy mensgemaakte wette teëgaan? Dink net aan al die mense wat al met hulle lewens geboet het en dit vir 'n verkeerde sienswyse en geloofsstelsel. Ek gaan vir oom Rian vra om asseblief ons Handelinge 5 vers 27 tot 32 te lees asseblief. Hulle het hulle dan gebring voor die raad en voor die raad gestel en die hoofpriesters het hulle gevra en gesê: "Het ons julle nie uitdruklik verbied om in die naam te leer nie? En kyk, julle het Jerusalem met julle leer vervul en julle wil die bloed van hierdie man op ons bring." En Petrus en die apostels antwoord en sê: "Ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense. Die God van ons vaders het Jesus opgewek wat julle omgebring het deur hom aan 'n kruishout te hang. Hom het God as 'n leidsman en verlosser deur sy regterhand verhoog om aan Israel bekering en vergifnis van sondes te skenk. En ons is sy getuies van hierdie dinge en ook die Heilige Gees wat God gegee het aan die wat hom gehoorsaam is." Ek dink, as ek die vraag moet antwoord, dan sal ek sê, God se wet eerste kom. En as hulle dan vra, hoe maak jy seker dat jy God se wet gehoorsaam deur teen die mense se wet te gaan, as jy toets dit. Jy toets dit teen wat die Bybel sê. Teen God se 10 gebooie. En teen die woord en die getuienis. As dit teen dit spreek, dan is dit sumier verkeerd. En dan gehoorsaam jy eerder die woord van God, as wat jy die regering se wette gehoorsaam. Ek dink ons leer 'n baie groot les in hierdie voorbeeld van Daniël ook. Wanneer ons in so 'n situasie kom en ons werk is in gedrang of ons vriendskap is in gedrang, wanneer ons moet kies, moet ek doen wat die Here sê of moet ek doen wat my vriende sê of my familie sê of my werk sê, dat hierdie is 'n Daniël oomblik. Hierdie is 'n Sedrag, Mesag en Abednego oomblik waar die Here verhoog kan word. En dit moet ons bly en opgewonde maak en sê, "Yes, uiteindelik ag die Here my waardig om vir hom te kan staan, om skande te vir hom te dra, dat hy sy naam verhoog kan word." As ons kan begin so dink, dan gaan die werk net so gaan en die Here kan ons kom haal en ons kan huis toe gaan. Maar nie net dit nie, David, jy weet, hulle sê baie keer, as ek gesegde wat sê, jy is miskien 'n preek wat iemand nooit gaan hoor nie, maar wat hy kan sien. Wat hy kan sien, yes. En maak nie saak om wat sy werkie is nie, of jy vir die staatsdiens werk, of jy in 'n privaat sektor werk, het maak nie saak. Jy as Christen, jy as kind van die Here, sy werk moet van so aard wees, dat niemand kan klippe gooi na jou en sê, ja, hy ou loop elke dag, 'n half uur voor die tyd, of hy kom. Wat sy voorbeeld stel jy as 'n Christen? Ek meen, as Christen, is jy eintlik veronderstel om die ou wat 'n half uur voor die tyd aan diens moet rapporteer, yes. En as dit moet eerder 'n half uur later na die ander loop, yes. En laat en as hulle jou werk moet inspekteer, moet hulle kan sê, maar ons vind nie fout met hierdie man se werk nie. Ons as Christene, en dis moeilik partykeer om daai voorbeeld te stel, maar dit is eintlik wat die Here van ons wag, want hy sê dit wat jou hand vind om te doen, doen dit die beste van jou vermoë. Yes. En as daar dan moeilikheid kom, laat dit dan kom oor jou geloof, omdat jy sê, luister man,
maar ek gaan nie op Sabbat aanbid nie. Jou baas moet eintlik sê, "Jog, ek weet ek moet jou laat loop, maar kan nie bekostig om jou te laat loop nie." Jy weet, maar dis die voorbeeld wat Jesus sê ook elders, as iemand kwaad in jou spreek, laat het wees oor die goeie dade. Yeah. En ek seker hy toegedink aan Daniel. Ja. Dit bring ons by Woensdag in die leeukuil. En hulle vra ons met Daniel 6 vers 11 tot 23 lees. Kom ons lees het gegaan. En net toe Daniel verneem dat die bevelskrif geskrywe was, het hy in sy huis gegaan en hy het in sy bokamer vensters gehad wat oop was in die rigting van Jerusalem en hy het 3 maal op 'n dag op sy knie geval en gebid en lofprysinge uitgespreek voor God, net soos hy tevore gedoen het. Daarop het daardie manne aangestorm en Daniel gevind, terwyl hy bid en voor sy God om genade smeek. Hulle het toe nader gekom en voor die koning oor die koninklike verbod gespreek. Het u nie 'n verbod geskrywe dat elkeene wat gedurende 30 dae 'n versoek doen aan enige god of mens behalwe aan u o koning in die leeukuil gegooi moet word nie? Die koning het geantwoord en gesê: "Die saak staan vas volgens die onherroepelike wet van die Meders en die Perse." Toe het hulle geantwoord en voor die koning gesê: "Daniel, een van die Joodse ballinge, het hom aan u o koning en aan u verbod wat u geskryf het nie gesteer nie, maar 3 maal op 'n dag doen hy sy gebed." Toe die koning die woord hoor, het dit hom baie mishaag en hy het planne beraam om Daniel te verlos. Ja, tot sonsondergang toe het hy moeite gedoen om hom te red. Daarop het daardie manne die koning bestorm en aan die koning gesê: "Weet, o koning, dat het 'n wet van Meders en Perse is, dat elke verbod of verordening wat die koning vastgestel het, nie verander mag word nie." Toe die koning bevel gegee en hulle Daniel gebring en in die leeukuil gegooi. Die koning het begin smeek en vir Daniel gesê: "Mag jou God wat jy gedurig deur vereer, jou verlos." En 'n klip is gebring en op die opening van die kuil gelê. En die koning het dit met sy ring en met die ring van sy maghebbers verseël, sodat niks anders met Daniel sou gebeur nie. Toe het die koning na sy paleis gegaan en met vas die nag deurgebring en die byvroue nie voor hom laat kom nie, en sy slaap het van hom weggevlug. Daarop het die koning die môre vroeg toe dit lig word, opgestaan en hastig na die leeukuil gegaan. En toe hy nader kom na die kuil, het hy met 'n droewige stem na Daniel geroep. Die koning het gespreek en aan Daniel gesê: "Daniel, knag van die lewende God, was jou God wat jy gedurig deur vereer in staat om jou van die leeu te verlos?" Toe Daniel met die koning gespreek: "Mag die koning vir ewig lewe. My God het sy engel gestuur en die bek van die leeu toegesluit sodat hulle my geen leed aangedoen het nie, omdat ek voor hom onskuldig bevind is en ek ook teen u o koning geen onreg gedoen het nie." Ek gaan 24 ook lees. Toe het die koning baie bly geword en bevel gegee om Daniel uit die kuil op te trek. So is Daniel dan uit die kuil opgetrek, sonder dat daar 'n letsel aan hom bevind is, omdat hy op sy God vertrou het. En ek lees vers 24 ook, kykers, want ek dink hulle het miskien die teksversie hierson mis, aangesien die Engels en die Afrikaans verskil en hierdie vertaal word van die Engels af. Nou hulle vra so: "As gelowige aan die koninklike hof was Daniel sy getuienis besonder kragtig. Wat sê die koning vir Daniel wat toon dat het inderdaad die geval was?" Wel, die koning sê dadelik vir hom, toe hy na hom toe hardloop: "Die God wat jy gedurig deur vereer." Die koning het geweet van sy verhouding met God. En ons het voorheen gelees hoe hy beskou as 'n man met 'n voortreffelike gees. Maar so kom hierdie ouens en hulle sien daar's Daniel besig om te bid. Ons het hom, ons het geweet hy gaan dit doen. En hulle hardloop na die koning toe en hulle sê vir die koning: "Onthou jy daai verbod?" Ja. En hulle sê: "Daniel, daai Joodse banneling, gekte, daai banneling." En dadelik besef die koning wat hierdie ouens aangevang het. En hy besef hy is om die bos gelei. En hy probeer die hele dag om te kyk waar kan hy 'n loophole, skuis my Engels, in die wet kry om te keer dat Daniel doodgemaak, want hy weet hierdie is onregverdiglik.
hierdie was 'n komplot gewees teen Daniel. En hy het tot die son onder toe, het hy probeer om Daniel se lewe te red. Op die einde van die dag kom die ouens na hom toe, want die tyd stap aan. Dis slapenstyd, wat gaan nou gebeur? En hulle klaag die koning aan teen sy eie wet. Dis wat die duiwel ook doen, hè? Dis wat die duiwel ook doen. Sal later daaroor praat. En die koning roep hom toe en hy vra vir hom, hy sê Daniel kneg van die lewendige God of nee? Die koning het begin spreek vers 17 en vir Daniel gesê: "Mag jou God wat jy gedurig deur vereer jou verlos." En hy spandeer die hele aand hierdie heidense koning. Ek meen, hier is net 'n Joodse banneling. Maar hy spandeer die hele aand en hy eet nie, hy drink nie, hy wil nie vroue by hom hê nie. Hy spandeer daai hele aand. Dit sê dat sy slaap het hom van hom al weggevlug in vers 19. En hy kan nie slaap nie, want hy weet hierdie is verkeerd. Dis vertel ons 'n bietjie iets oor hierdie koning Darius, né? Dat hy was 'n goeie man gewees wat nie van onregverdigheid gehou het nie. En die oggend vroeg kom hy en hy gaan na die kuil toe en met 'n swaar hart. Hy weet die leeu is honger. Hy weet daar's veronderstel om niks van Daniel oor te bly nie, maar tog vra hy nog steeds. En dis my so mooi dat hy so 'n skimpie van geloof in hierdie God van Daniel het wat tog ook regverdig is. Die God wie jy gedurig deur hom bid kon in jou toe red. En kan jy jouself voorstel toe die koning daai stem en daai leeu kan hoor? Mag die koning vir ewig lewe. My God het sy engel gestuur en die bek van die leeu toegesluit, sodat hulle my geen leed aangedoen het nie, omdat ek voor hom onskuldig bevind is en ek ook teen u, o koning, geen onreg gedoen het nie. Wow. Wat 'n getuienis. Maar dan is daar ook natuurlik ander gevalle in die Bybel waaraan mense nie gered is nie. Waar mense gesterf het, martelare, selfs in die Nuwe Testament, waar hulle nie van die leeu, wat God nie die leeu se bekke toegesluit het, wat hulle deur leeu verskeer is. En hulle vra weer hierdie moeilike vraag wat hulle die vorige keer gevra het. Hoekom sommiges en hoekom sommiges nie? Hoe sal julle sê? Ek weet nie, David, al wat ek kan sê, ons het nie al die antwoorde nie. En soos die Bybel ons reg sê, God se wees nie ons wees nie. Sy denke is nie ons denke nie. Sy dinge is ver bo ons verhewe. Ek dink jy het dit al genoem dat in hierdie gevalle van Daniel sy vier vriende, die Joodse volk het nie hulle werk gedoen om God aan die heidense wêreld bekend te stel. Ja. Hier het God vier mense gehad wat hy gebruik het om aan die daai tydse beskaafde wêreld, die bekende wêreld, die evangelie te verkondig. En ons moet onthou, daai mense was baie bygelowig en hulle fisiese dinge gesien en aanvaar. En watter beter manier vir God om sy grootheid aan hulle te bewys deur hierdie mense op sulke wonderbaarlike maniere te red. Ek sê nie dit is die dingesin nie. Die norm nie. Die ding nie. Maar wat ek probeer sê is, ons weet nie hoe werk God nie. Ja. Ons menslike verstand is te klein om dit te probeer uitredeneer. Hy het 'n rede hoekom dit gebeur het en op ander kere het dit nie gebeur nie. Ja. Maar ek dink, maak nie saak wat gebeur nie, soos dat Daniel hulle self gesê het, sy vriende gesê het, as die Here ons red, dan red hy ons. As hy ons nie red nie, dan is dit ook reg so. Dit moet eintlik vir ons 'n eer en 'n voorreg wees om te kan sterf vir ons geloof, vir ons God. Ja, ja. Ek gaan die vraag lees hieronder. Hierdie verhaal eindig op 'n goeie noot, wel ten minste vir Daniel. Dink egter aan al die verhale waar moderne gelowiges of selfs Bybelvergierers soos die in Markus 6 vers 14 tot 29 nie van foltering of 'n marteldood gered is nie. Hoe behoort ons sulke hartseer verhale te beskou? Bespreek dit, kykers, by die lesie en hoor bietjie wat die ander mense sê daaroor. Vra hierdie vraag gedurende lestyd by die kerk en kyk bietjie wat se antwoorde u daarop kan kry en meer kan leer. Donderdag, vryspraak. Ja, ek sien ons tyd haal ons in, so ons gaan maar vinnig hierdeur vlieg, maar ek gaan net dit gou lees. Hulle sê toe die koning baie bly geword en bevel gegee om Daniel uit die kuil uit op te trek. So is Daniel dan uit die kuil opgetrek sonder daar 'n letsel aan hom gevind is
omdat hy op sy God vertrou het. En die koning het bevel gegee, en hulle het daar die manne gebring wat Daniel aangeklaag het, en hulle kinders, hulle vroue in die leeukuil gegooi. En hulle het nog nie die bodem van die kuil bereik nie, of die leeus het hulle oorweldig en al hulle bene vermorsel. Toe het koning Darius aan al die volke, nasies en tale wat op die hele aarde woon geskrywe, mag julle vrede groot wees. Deur my word bevel gegee dat hulle in die hele magsgebied van my koninkryk moet bewe en sidder voor God, voor die God van Daniel, want hy is die lewende God en hy bestaan in ewigheid en sy koninkryk is een wat nie vernietig kan word nie en sy heerskappy duur tot die einde toe. Hy verlos en red en doen tekens en wonders in die hemel en op die aarde. Hy wat Daniel uit die mag van die leeus verlos het. So, hierso sien ons weer eens dieselfde wat gebeur het met Nebukadneser, toe die vriende uit die vuuroond gered is, gebeur hierso nou met koning Darius. Dadelik bring hy eer aan God, hy erken die opperheerskappy van God. Dit is nou mooi om te sê, die koning het 'n dag 'n wetgewing afgevaardig, maar ons moet toch onthou, al is ons 7-dag Adventiste, ons kan ook nie vra dat hulle landswente afkondig om allemaal te verplig om op die Sabbat te aanbid. Dit sal verkeerd wees. Ja, dit is verkeerd. Geen, of het nou is om God te aanbid, of het is om nie te aanbid nie. Die Here het ons met een vrye wil geskep. Dit moet een vrye keuse wees. En dit moet een vrye keuse wees. Amen. Ons kan dit nie, of het nou die regte keuse is om God te aanbid of nie, ons kan nie mense deur geweld dring om te aanbid nie. Yes. Dit is die vrye keuse, anders help hy aanbidding ons niks nie. Maar dit wys ons daarom dat ook hierdie geleentheid het tot die heidene gespreek. Yes. En ons weet nou nie van Darius het hy aan die einde werklik vir God aanvaar of dan nou nie. Maar in elk geval, dit is, hy het ook, soos Nebukadneser herken, dat daar God is wat mense red. En weer eens is dit vir ons een teken van die groot stryd waarin ons betrokke is. Daar is altyd bose magte wat probeer om Godse kinders uit te delg. Vooral as hulle ware getuies vir God is, dan sal hy aanslaap hulle so fel. Maar God sal altyd sy kinders lei. Soos ons gesê het, hy ijsberg wat deur die strome gevat word. Yes. Hy gaan in die rigting wat God wil hy moet gaan. Maak nie saak hoe die winde teen hom waai nie. En ons moet dit nie verloor nie. Amen. Hulle sê, watter deel van hierdie tekstvers kan die gelowige baie sterend vind en waarom? Het is daai wat hy sê, die vrou en die kinders saam met hom ingegooi. En ja, hoekom die vrouens en die kinders? Ek dink in daai tyd, as jy 'n probleem het, bespreek jy dit baie keer met jou vrou en jou kind en sê, jong, dit is die ding wat ek mee worstel. So die koning kon aangeneem het, die vrouens en die kinders was betrokke by hierdie raadsbeslanging. Ons sien dit ook met die ou wat die toe Jericho ingeneem het, wat die skatte gevat het, wat nie mag vat nie, sy gesin is ook saam met hom vernietig, want die gesin het geweet van dit wat hy gesteel het, wat hy nie mag gevat het nie. So ja, dit kan dalk vir die mense wreed voorkom, maar dit is ongeluk, dis hoe die wette van daai tyd gewerk het, daai hele gesin is uit. Dit is 'n ander kultuur gewees. Nee, ja. En dan sê hulle hierso, neem in eerste en acht dat Darius hom in al sy oorwegings en gevolgende amptelike besluite by die wette van die Persiese Ryk moes hou. En daarom die oortreders straf, wat in daai tyd was een deel van hulle ding, dat die gesin saam die, dis nie net pa wat gesteel het nie, die gesin het deel, hulle het voordeel getrek uit dit uit, so die hele ding is saam gestraf. Want sê hulle, tweedens by die Bybel ons een blote boekstaving van wat wel gebeur het, dit sê nie die Bybel keer het goed of God keer het goed. Ja. En dan die vraag onder wat hulle vra is, watter vertroosting kry 'n mens uit die tekstverse soos 1 Korintiërs 4 vers 5 te midde van die soort onreg in Daniël 6 en ook ander? Wat sê hierdie tekstvers vir ons en waarom is die punt wat dit probeer tuisbring so belangrik? En dit gaan basies ons moet nie voor die tyd oordeel nie, ja. Want ons ken nie die harte en die goed is nie. God, die oordeel kom God toe, want hy ken die harte. So. Amen, baie dankie. Ons kom by Vrydag en ons tyd het ons ingehaal. So ek gaan die vraag dat jy Vrydagse gedeelte deurlees, as jy nie een lesboekie het nie, hieronder in die beskrywing, op die YouTube blad, het ek een skakel daar so gelaat, vir die PDF van die les, waar jy dit kan kry. So gaan Vrydag deur, daar is 4 vraag wat hulle vraag, kyk na die vraag en dink en bid daar oor, en bring het na die klas toe, laat die klas hier dit bespreek. Wil vir julle baie dankie sê, dat julle ouwens weer eens
gehelp het, allemaal wat betrokken is. Baie dankie vir elkeen ook wat saam met ons na hierdie lesie luister en kyk. En ek wil julle vra vir julle ondersteuning asseblief deur te subscribe, die duimpje op knopje te druk, kommentaar te los en deel dit met die vrienden en ook met die vijanden. Wie weet, misschien kan julle goeie vrienden raak en die vijandskat stop. Voordat ons afsluit, wil ek graag vir Mariekie vra. Sal even ons afsluit met gebed. Dankie. Dankie Here dat ons hier met mekaar kon wees, dat ons hier die lesie kon bespreek en dat u deur ons kon praat. Ek wil vra dat u asseblief na saam met die kykers sal gaan, dat hierdie boodskap wat u vir ons wil gee deur hierdie lesie, dat het by hulle sal bly en hulle harte sal aanraak en dat u ook asseblief saam met ons gaan, dat ons allemaal weer volgende les weer kan kyk. Ek bid dit alles in u naam alleen. Amen. Amen. Baie dankie. Tot volgende week. Godsryke seën.